Goeiemôre. Ons het hierdie week die tema van Johannes 8 vers 36 wat sê as die seun van God jou vrygemaak het, sal jy waarlik vry wees geneem en elke dag 'n eienskap van iemand wat waarlik vrygemaak is deur die Here met u gedeel. So het ons maandag gesels oor geduld wat jy leer wanneer jy met Jesus wandel, Dinsdag oor die rus in Christus wat jy beleef wanneer jy met hom wandel, Woensdag dat ons soos Christus na mense sal kyk, nie na die uiterlike of dit wat buite is nie, maar na wat in die hart van die mens is. Donderdag het ons gekyk na ons oog wat reg ingestel moet wees, sodat die woord oor ons waar word, as jou oog dan reg is, sal jou hele lichaam ook verlig wees. Vanoggend wil ek graag uit die boek Klaagliedere, hoofstuk 3 by vers 21, met u gesels oor 5 eienskappe of waarhede van die Here, wat deel kan word van 'n mens, wat waarlik deur die Here vrygemaak is. Dit lees as volg. Dit sal ek ter harte neem, en daarom sal ek hoop. Dit is die goedertierenhede van die Here dat ons nie omgekom het nie, want sy barmhartighede het geen einde nie. Hulle is elke môre nuut. U trou is groot. Die Here is my deel, sê my siel. Daarom sal ek op hom hoop. Goed is die Here vir die wat op hom hoop, vir die siel wat hom soek. Dit is goed om in stilheid te hoop op die hulp van die Here. Die engel sê dit so mooi. Certainly the faithful love of the Lord hasn't ended. Certainly God's compassion isn't through. They are renewed every morning. Great is your faithfulness. I think the Lord is my portion. Therefore, I'll wait for him. In die boek Klaagliedere was die profeet Jeremia emosioneel uitgeput. Jerusalem was veroverd. Die Israeliete was weggevoer in ballingskap. Alles wat vir Jeremia heilig was, is vernietig. Dit was 'n tragiese stuk in die geskiedenis van die volk Israel. En miskien kan jy jouself vandag vereenselwig met sommige van die tragedies wat Jeremia beleef het, te midde van die COVID-19 inperking. Moontlik het jy jou werk verloor, jou finansiële stabiliteit, dalk het jy jou passie en motivering verloor. Dit voel dalk vir jou of jy op die ashoop sit. Dalk het jy deur 'n egskeiding gegaan of jy ly in 'n ernstige siekte. Jy het dalk emosioneel uitgeput geraak. Kyk wat doen Jeremia in hierdie krisis waarin hy is. Hy herfokus op 5 waarhede van God, wat hom gehelp het om sy geestelike tank, wat leeggeloop het, weer te hervul. Hy praat van God's steadfast love. Nommer 2, God's unfailing mercy. Nommer 3, God's faithfulness. Nommer 4, God's kindness. En nommer 5, God is my hope. God se liefde, sê Jeremia, bly altyd dieselfde. Dis nooit wisselvallig nie. Sy genade is onfeilbaar. Dis genoeg vir ons, ver bo wat ons kan bid of dink. God se getrouheid, hy doen altyd wat hy sê. God se omgee. Die Engels verklaar kindness met concern, care, consideration and understanding. God is ons hoop in die 5de plek. In 'n hopelose situasie wêreldwyd is ons hoop Christus self. As jy voel, jy kan nie meer nie. Asof jy aan die einde van jouself gekom het, kan jy God se teenwoordigheid en vertroosting soos nog nooit ervaar nie. Hy is maar net 'n gebed ver. Iemand skryf die volgende: When you are hanging on by a thread, make sure it is the hem of his garment. Vanoggend wil ek graag hê jy moet na hierdie liedjie wat ek vir u saam stuur luister. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercy
never ends. Mag jij vanmorgen ook vasthou hieraan, dat in hierdie crisis ons kan staan daarop. God's faithful love hasn't ended. His compassion isn't through. His faithfulness is great. He is my portion. Therefore I will wait for him. Herfokus vandaag op wie God is. His steadfast love, his unfailing mercy, faithfulness, kindness and hope. En as jy daaraan kan vashou, dan kan jy moed skep vir vandag. En jy kan moed skep vir môre. En jy kan moed skep vir dit wat voor ons lê. Here, baie dankie dat selfs in die donkerste tye u getroue liefde, u omgee, u compassion, u kindness, daar die sagtheid, daar die verstaan, dieselfde bly. En dat ons vanoggend met blydskap kan uitroep, Christus is ons hoop. Daar die leegheid wat ons miskien ervaar, daar die gat wat in ons ingeruk is, kan vanoggend gevul word met Christus self, met sy goedheid, met sy barmhartigheid, met sy omhelsing. Al kan ons mekaar in hierdie tyd nie meer omhels nie, kan ons vanoggend die omhelsing van die Here ervaar, hoe dat hy ons vasdruk en sê, moenie vrees nie, wees nie bekommerd nie, ek het nie van jou vergeet nie, ek is nog steeds die God, waarvan David sê, die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, selfs al voel dit vir my, ek is in die dal van doodskaduwee, sal ek ook nie onheil vrees nie, want u stok en u staf, die vertroos my, u lei my, na waters waar rus is. Vanoggend op hierdie Vrydag, Here, vind ons ons troos, en ons sterkte, by u, in Jesus naam. Amen. Mag u dit vandag beleef, aanbid die Here, saam met hierdie lied, waarna u nou gaan luister. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to morning.